Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Eenheid met Christus. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Johannes hoofstuk 15 vers 4. Elke individu deur sy eie daad verwerp Christus deur te weier om sy gees te koester en sy voorbeeld te volg. Of hy tree in 'n persoonlike eenwording met Christus deur selfverloëning, geloof en gehoorsaamheid. Ons moet, elkeen vir homself, Christus kies, want hy het ons eers gekies. Hierdie eenwording met Christus moet gevorm word deur diegene wat van nature vyandig teenoor hom is. Dit is 'n verhouding van algehele afhanklikheid om deur 'n trotse hart aangegaan te word. Dit is noue werk en baie wat bely dat hulle volgelinge van Christus is, weet niks daarvan nie. Hulle aanvaar nominaal die Verlosser, maar nie as die enigste heerser van hul harte nie. Die bose neigings van die mensdom is moeilik om te oorkom. Die gevegte hou aan. Elke siel in die stryd weet hoe ernstig, hoe bitter hierdie stryde is. Alles omtrent groei in genade is moeilik, want die standaard en leuses van die wêreld word voortdurend tussen die siel en God se heilige standaard geplaas. Die Here wil hê ons moet verhef, veredel en gereinig word deur die beginsels onderliggend aan sy groot morele standaard uit te voer, wat elke karakter sal toets op die groot dag van finale rekening. Ons moet die oorwinning oor die self behaal, die liefde en welluste kruisig, en dan begin die vereniging van die siel met Christus. Nadat hierdie vereniging gevorm is, kan dit slegs bewaar word deur voortdurende, ernstige, nougesette pogings. Elke Christen moet voortdurend op sy hoede wees en elke roete van die siel dophou waar Satan toegang kan vind. Hy moet bid vir goddelike hulp en terselfdertyd resoluut elke neiging tot sonde weerstaan. Deur moed, deur geloof, deur volhardende arbeid kan hy oorwin. Maar laat hom onthou dat om die oorwinning te behaal, Christus in hom moet bly en hy in Christus. Dit is slegs deur persoonlike vereniging met Christus, deur gemeenskap met hom daagliks, uurliks, dat ons die vrugte van die Heilige Gees kan dra.